13 vers 1, wat sê, al sou ek die tale van mense en engele spreek, en ek het nie die liefde nie, dan het ek 'n klinkende metaal of 'n lydende simbaal geword. En ek dink jy ken 1 Korintiërs 13 goed. Hier is van die ouer mense hierso wat jy dit nog in die skool reken ek, dit was een van die hoofstukke wat 'n mens moes geleer het, né? Saam met Psalm 91 en so meer. Wonderlik om dit sekerlik te ken, nog wonderliker as dit 'n werklikheid en 'n realiteit in 'n mens se lewe word. Mag die Here dit so saad die liefde van hom net in ons harte uitstort en openbaar en dat hy ook so verheerlik sal word dan. Nou wat die afkondigings betref, die dienste, liewe vriende, Sondagoggend om 9:00, die aanddienste is om 5:00, Woensdag is daar biduur om 7:00, vir die gemeente ook so saam, die susters biduur om 9:00 die oggend, en dan die Sondagskool is Sondagoggende om 8:00 dan. Dan ons die voorbidding vra om elke dag saam te bid vir die redding van siele en die heiliging van die kinders van die Here, die finansies. In die kweekskool, kom ons hou die Here ook daarvoor vas. Die kweekskool het ook nou al reeds hulle konferensie agter die rug en begin met die klasse sekerlik ook so. So kom ons bid vir hulle en mag die Here ook vir hulle so baie ryklik seën dan. Dan liewe vriende, vir hulle wat siek is, bid ons ook saam, vir Koos Oberholzer, vir Tannie Darina bid ons saam, vir Tannie Tolla, en dan ook vir Madeleine Botha, vir Oscar, en dan ook vir Tannie Annetjie Fourie. So kom ons draai elkeen van hulle aan die Here op, en ons dank die Here vir wat hy dan ook so kom doen dan. Dan wat die verjaarsdag betref, liewe vriende, is dit Tanya Lombard wat vandag verjaar, en ons vertrou dat die Here ook vir haar so ryklik seën op hierdie dag dan. Dan die 15de tot die 18de Februarie is die verootmoedigingsdienste. En nou ja, ons bid nou al saam, liewe vriende, en gaan bid en vra, Here, deurgrond my, kom werk in my hart, nou sommer al voor die tyd. En wanneer daar die dienste kom, dat ons sal wees soos die omgeploegde land, gereed om die saad te ontvang. En mag dit in ons lewe dan 30, 60 en 100voudige vrug na vore bring en dat die Here ook so verheerlik sal word dan. Dan, liewe vriende, die weeklikse voorbidding. Ons bid vir Okkie en Ensa saam dan ook. Kom ons dra hulle aan die Here op. Ons bid vir hulle gesondheid en ook dat die Here hulle sal versterk. So mag die Here u ook trou hierin hou dan. En na afloop van die diens is u welkom vir 'n koppie koffie of tee by die diens dan by die pastorie dan ook. Baie dankie, dis al, ek dink nie daar's nog iets wat ons moes noem nie. Kom ons nader dan net tot die Here. Ons dierbare Here, as ons oë sou opslaan na die berge, en ons sou uitroep, waar sal ons hulp vandaan kom, dan is die antwoord baie eenvoudig, U Here. U is ons krag, U is ons sterkte. Ons hulp is van die Here, wat die hemel en die aarde gemaak het. En in U kom vertrou ons dan. In hierdie tyd, Here, waarin ons leef, wat U bepaal het, dat ons in hierdie tyd op hierdie aarde moet wees, nie oor U gedink het dat dit swaar en moeilik mag wees, of dat die duiwel allerhande planne het nie, maar omdat U ook wil hê, Here, dat ons daardie instrumente in die hand moet wees. U soek bruikbare manne en vroue, jong mense, wie U kan gebruik, om die blye evangelie, die blye boodskap uit te dra, sodat kosbare siele gered kan word. En daar is soveel in ons dag rondom ons, Here, die oes is daar, en open ons oë om hulle te sien, geef ons wysheid en insig, in die beleiding en die werking van die Heilige Gees van God, om te praat en te kan deel, om te bid en te stry in die gebed, Here, vir kosbare siele, en mag hulle onder 'n diepe oortuigende werk kom wat U doen, en hulle ook so gered word. Ons bid baie ernstig vir die redding van siele, want ons sien dat die tyd loop uit en die dae word al hoe minder wat mense al tot U kan bekeer. En hoe groter die goddeloosheid word, hoe harder kan mense word, Here, maar ons bid dat U op 'n kragtdadige wyse sal ingryp. As ons lees in die geskiedenis en ons sien, die tye wat herlewing uitgebreek het, was juis eintlik in tye soos die. En ons wil U vertrou, Here, dat daar so wonderlike herlewing opnuut sal gebeur in plaas van die voor U koms. As die kinders roep ons tot U, en as 'n gemeente saam roep ons tot U, Here, vir hier waar ons in Benoni is, dat mense so by U mag uitkom, daar rondom ons, by ons werksplekke, waar ons beweeg, en ons eer U dat U kom werk, Here, en sake verander. U help vir hulle,
Here, wat siek is, help vir hulle in moeilike omstandighede. Dankie dat U aanraak kan genees, dat U ook verkoop, Here, selfs die gemoed lig U op, Here. En hulle wat nie hoop het nie, U open hulle oë en ore, Here, en mag hulle in hoe gehoorsaamheid reageer en dat daar die wonderlike hoop van God in mense se harte opnuut sal wees. Want U is daar. U is 'n God van naby en nie van ver nie. En ons eer U vir dit wat U kom doen. Amen. Nou, lieve vriende, ons wil U nooi om die woord van die Here oop te maak en wel by Deuteronomium, die 33ste hoofstuk, Deuteronomium 33, wil ons daar saam lees en ons vertrou dat die Here ook dit so sal sien. Ons gaan nou nie die hele hoofstuk lees nie, U kan gerus daar by die huis hierdie hele hoofstuk gaan lees. Ek dink daar sal vir U baie dinge nog oopgaan, wanneer U dit by die huis ook gaan lees, en baie dinge wees wat ek dalk nou nie eens vanaand gaan noem nie, wat U sal sien. En vir U tot groot seën sal wees as hierdie hoofstuk dan ook so sal lees dan. Maar ons gaan daar Deuteronomium 33 lees. Kom ons lees saam vanaf die eerste vers. En dit is die seën waarmee Moses, die man van God, die kinders van Israel geseën het voor sy dood. En hy het gesê, die Here het gekom van Sinaï en vir my en vir hulle opgegaan van Seir af. Hy het 'n ligglans verskyn van die gebergte Paran en gekom van heilige 10.000 af. Aan sy regterhand was 4 vlamme, 4 vir hulle. Ja, hy het die stamme lief, al sy heiliges. Hulle is in U hand en hulle was gelaar by U voete. Elkeen ontvang iets van U uitsprake. Moses het ons die wet beveel, 'n besitting vir die vergadering van Jakob, en hy het koning geword in Jesirem, toe die hoofde van die volke vergader, die stamme van Israel almal saam. Laat Ruben lewe en nie sterwe nie, en laat sy manne 'n aantal wees. En dan gaan ons oorbeweeg, lieve vriende, vers 26 toe. Van nou daar af word die volk vir elke stam so geseën en die seëning wat die Here aan elke stam gee. En dan sê vers 26 sê, niemand is daar soos God, o Jerusalem, wat oor die hemel ry as jou hulp en oor die wolke in sy hoogheid. Die ewige God is 'n woning en onder ewige arms, en hy het die vyande voor jou uitverdrywe en gesê, verdelg. So het Israel dan veilig gaan woon, die bron van Jakob, in afsondering, in 'n land van koring en mos, ja, sy hemel laat dou afdrup. Welgeluksalig is jy, o Israel. Wie is soos jy? 'n volk wat deur die Here verlos is, 'n skild van jou hulp, en wat die swaard van jou hoogheid is, sodat jou vyande hulle alkruipend aan jou onderwerp, maar jy sal op hulle hoogtes stap. Net tot daar in die wonderlikheid, mag die Here ook so sy woord baie, baie ryklik seën. Nou, lieve vriende, ons wil vanaand met U deel onder hierdie eenvoudige tema, die seëninge van die Here. En ek moet dalk begin vra vanaand, het God se seëninge opgehou op enige stadium iewerste terug in die geskiedenis? En ek dink jy almal sê nee, die seëninge van die Here het nie opgehou nie. Ons moet 'n verdere vraag vra, was daar enige stadium in die geskiedenis terug wat die Here nie meer wou seën nie? En nou sit almal net stil met hulle kop en niemand sê duidelik ja of nee, soos nou nie. Nou, lieve vriende, was daar 'n tyd wat die Here nie meer wou seën nie? En die antwoord is ongelukkig, ja, daar was 'n tyd toe die Here nie meer wou seën nie. En die tyd was toe die volk nogal, veral met die volk van die Here, toe hulle in sonde was. Ons weet hoe die Here op 'n stadium van die einste Moses gesê het, staan een kant toe, laat ek die hele volk verdelg. En hy het gepleit by die Here, en die Here het dit toe nou nie gedoen nie. Maar liewe vriende, in tye wanneer daar sonde was en goddeloosheid was,
Dan wou die Here sekerlik verdelg het. Ons sien dit met Noag in die ark. Ons sien dit met die toring in Babel. Ons sien, liewe vriende, wat soveel keer oor die vyande van die volk van die Here gekom het, wat met die Filistyne en die Amoriete en die almal gebeur het. En ons sien dit selfs met die volk van die Here toe hulle ongehoorsaam aan die Here was, dat die Here net dood eenvoudig sy seëninge teruggetrek het van hulle af en hy wou hulle nie seën nie. En liewe vriende, en dan was daar sekerlik na Maleagi tot met die Nuwe Testament 400 jaar wat daar stilte was, wat daar niks was van die Here nie. En dit is 'n verskriklike ding om te dink, dat daar so tyd op die aarde aangebreek het onder mense, dat hulle die seëninge wat God wou gee, nie hulle deel kon maak nie, dit was nie hulle deel nie. En nou moet ons dit baie duidelik sê, dis nie oor die Here dit hulle nie wou seën nie, hy wou hulle seën. Maar hulle het onder die vlerk van die Here uitbeweeg. Hulle het onder die bewaring van die Here uitbeweeg deur hulle ongehoorsaamheid en deur hulle ongeloof. Het hulle uitbeweeg en hulle kon toe nie meer hierdie seëninge deelagtig gewees het. So toe die Here op hierdie stadium, Deuteronomium 33, sy seën aan die volk gegee het, aan elke stam met die Here spesifieke seën gegee, was dit omdat hulle, kan ek dit so uitdruk, onder die vlerk van die Here was, oor hulle in die regte verhouding met die Here was, omdat hulle die Here geëer het en hulle afhanklik van die Here was, en daarom was die seëning van die Here oor hulle gewees. Liewe vriend, ons sal nêrens in die Bybel 'n plek kry waar iemand in die regte verhouding met die Here was en die seëning van die Here nie teenwoordig was nie. Dit was altyd daar. Selfs al het hulle Josef in die tronk gegooi, God se seëning was nog steeds oor hom, selfs in die tronk. Ons lees hoe hulle hom vertrou het in die tronk. Hoe hulle na hom toe gekom het, met hulle drome, hulle probleme, na hom toe gekom het. En hy met hulle gepraat. Selfs toe was die Here met hom. Al het mense hom nou sleg hanteer, God se seëning was met hom. En so moet u sekerlik ook vanaand hierdie blye boodskap sekerlik neem, dat die seëning van die Here sal oor u lewe rus, as jy in die regte verhouding is met die Here. Ongeag van die duiwelse planne, ongeag van die vyand, ongeag wat se aanslag daar mag wees, ongeag wat se swaar teëspoed na u kant toe mag kom in hierdie lewe, liewe vriende, u sal dit beleef as 'n seëning van God. So het dit al gebeur, liewe vriende, met kinders van die Here in 'n mooi verhouding met die Here, wat daar dinge gebeur het. Dit is op die oomblik het dit vergelyk of dit skadelik is, en of dit sleg is, en of dit nie goed is nie, maar so bietjie aan, toe sien hulle die wonderlike werking van die Here. Die Here toe nou gedoen ver bo wat hulle gebid, dink of verwag het. En daarom is dit nodig vir ons, om opnuut in hierdie aand, as ons na die seëninge van die Here so sien wat hy hier kom doen het, te sê, Here, ek wil aan U gehoorsaam bly, ek sal my geloof in U bly openbaar, ek wil my algeheel aan U bly oorgee, ek wil U bly dien. En as jy dit doen, liewe vriende, hierdie seëninge van God is sekerlik ons deel. Ek lees vir u daarso, liewe vriende, in Deuteronomium 33 vers 28 en 29, en ek wil net die klem heel eerstens laat val in hierdie boodskap op die volgende: God seën. Al hierdie dinge, as u nou daar by die huis gaan lees, bietjie, wat elke volk nou, of elke stam nou gekry het. As jy gaan sien wat elke stam gekry het, dan gaan jy sien, hierdie is dinge wat God gee dit. En dis iets wat ek dink, veral in ons tyd, so 'n bietjie verlore gaan. Mense dink nie meer, ek het nodig dat die Here my seën nie. Ek het nodig dat die seën van die Here oor my lewe is. Dis hoekom ek nie gaan val vir allerhande nonsens en ongehoorsaam gaan word en hoogmoedig en lou gaan word en die Heilige Gees gaan bedroef in my lewe nie. Ek gaan nie die dinge doen nie. Waarom? God seën. Ongeag wat die wêreld sê, ongeag hoe die wêreld dreig, ongeag hoe die duiwel dalk ons oë wil rig, soos hy met die Here Jesus gedoen het, om te sê, kyk al hierdie koninkryk en die rykdom van hierdie wêreld, as jy neerval en my aanbid, dan gee ek dit vir u. En hoe sê die Here, jong, nee, hierdie gaan ek nie doen nie, nou, my eie woorde nou, hierdie gaan ek nie doen nie. Waarom? Want God se seën oor my lewe is ver meer as wat jou wêreld of wie ook al ooit kan bied, liewe vriende. En dis die wonderlikheid wat die Here kom doen. Jy weet, dit het my geraak as 'n mens bietjie in 'n boeke lees oor bidders en hoe mense gebid het. En terwyl hulle gebid het, wat gebeur het in hulle lewe.
En hoe die Here die gebede beantwoord het. En daar seker baie daaroor te sê, maar ek wil nou ietsie spesifiek noem, liewe vriende, iets wat my opgeval het oor hierdie bidders is, hoe min dinge van die wêreld hulle nodig gehad het. Want hulle het nie tyd gehad vir dit nie. Hulle moes bid. Hoe min dinge van die wêreld hulle getrek het. Want hulle het ervaar wat gebeur in gebed, in 'n verhouding met God. En kinders van God, mag ons so in hierdie dae voor die koms van die Here, so gewy wees, dat ons sê, Here, ek het so min van hierdie wêreld so goed nodig. Dit trek my nie, daar's belangriker goed. En mag u dit so ervaar. So, liewe vriende, ons lees daar in Deuteronomium 33 vers 28 en 29, so het Israel dan veilig gaan woon, die bron van Jakob in afsondering, in 'n land van koring en mos, ja, sy hemel laat dou drup. Nou, u moet net in hierdie eerste vers dink, wie kan al hierdie dinge vir jou gee om veilig te wees? In 'n land wat oorloop, dus, daar's al die vettigheid, al die oorvloed is daar, en niemand kom probeer dit steel nie, want die Here bewaar, hy gee die veiligheid. En in afsondering, jy word nie gehinder nie. En dan, liewe vriende, vers 29 sê, welgeluksalig is jy, o Israel, wie is soos jy, 'n volk wat deur die Here verlos is, die skild van jou hulp, en wat die swaard van jou hoogheid is, sodat jou vyande al kruipend aan jou onderwerp, maar jy sal op die hoogte stap. Liewe vriende, dis die wonderlikheid, dink net daaraan, net die Here doen hierdie saak, die absolute oorwinning wat die Here kom gee, die seëninge wat die Here kom gee. So heel eerste kind van die Here, wil u dit nie vanaand opnuut neem, om te sê, Here, ek wil my lewe opnuut so inrig, want u seën. En ek wil opnuut vir u kom sê, u seën, nie die wêreld nie, ek vertrou nie op hulle nie, ek vertrou nie op ander nie, u is die een wat seën. Kom ons kyk dan net vinnig, liewe vriende, die seëninge van elkeen van die stamme. Nou ek gaan dit net so vinnig vir u noem, ek gaan nou nie baie daarop uitbrei nie. Reuben was daar die eerste stam, liewe vriende, ons het daar in vers 6 van hom gelees. Ek lees vir u maar net weer vers 6. Hy sê, laat Reuben lewe, nie sterwe nie, en laat sy manne in 'n aantal wees. Nou, liewe vriende, die wonderlike saak dat die Here gee lewe. Nou dis nie net dat jy leef en jy wil nie opstaan in die oggend nie, jy sien uit om te leef. Dis wat die Here vir hom kom gee het, hierdie wonderlike seëning wat die Here oor hom kom gee het. Juda, liewe vriende, het nogal veral die saak rakend gebed, kan jy bietjie daar gaan lees, die Here seën dit ook so. Levi is daar nogal 'n lang gedeelte, dis nou vanaf vers 8 tot en met vers 11 wat jy so sal lees, oor Levi, en dit beskryf eintlik sy verhouding met die Here, hoe hulle in 'n besondere verhouding met die Here gaan wees. Wat 'n seën dit vir hulle is om die woord van die Here aan ander te leer en oor te dra. 'n Wonderlike seëning wat dit is. Party beskou dit mos nou as 'n las en 'n swaarigheid. Hy sê nee, dis 'n seëning wat die Here so kom gee dan ook. Benjamin, liewe vriende, daar in vers 12, wat mag jy daar van hom so lees, en dit handel maar daaroor dat jy in die Here Jesus bly, dat die Here jou dra, die Here bewaar. En besonderlik was dit vir hom tot seën gewees. Josef het daarmee te doen met vrugbaarheid, vers 13 tot 17 kan jy dit so gaan lees. En dan Zebulon en Issachar word saamgegooi, liewe vriende, en dit handel oor die blydskap wat daar is, en dat hulle voorspoed het in handel. Hulle was nou die twee seuns van Jakob en Lea gewees, liewe vriende, en hulle was soort van, kan ons maar sê, bure, so by mekaar gewees. Die een is so 'n bietjie op die hoogliggende en die ander een op die laagliggende gebied by die see gewees, en daar was verskillende plekke van handel, en ook dat hulle dan nogal mense sou nooi na die huis van die Here. Dis nogal ook ietsie wat uitstaan oor hulle, dat hulle dit so sou doen. Daar word onder andere genoem oor die rykdom, nie net wat in die see is nie, maar ook wat in die sand is. Dis nogal 'n interessante beskrywing. En nou nie noodwendig dit wat net begrawe word nie, maar dat die Here ook kennis gee om uit hierdie sand uit glas te kon maak. Soos wat ons in Job onder andere lees, Job 28 vers 17 sê, goud en glas kan daarmee nie vergelyk word nie, vir 'n goue voorwerp ruil 'n mens dit nie. Nou hierdie teksvers van Job wys net daarop dat glas was 'n besondere item, gelykstaande aan goud in die Bybelse tyd. Dit was iets besonders geweest. Vandag is dit nou maar algemeen.
Maar was iets besonders geweest, liewe vriende, dat hulle uit hierdie sand uit geleer het. Die Here het die wysheid gegee om dan glas te kon maak. En Job getuig dan hiervan, liewe vriende, wanneer in Job 28 hierdie goud en glas, hy sê, jy kan dit nou nie vergelyk nie, jy kan dit nie, jy ruil dit nie, vir wat is dit vir die wysheid van die Here? Jy ruil dit nie. En nou kom die Here en hy sê, jong, hierdie gee ek aan Sebulon en Issachar, hierdie besondere wysheid, om so te kan werk, en dat hulle voorspoedig handel sal kan drywe. En so mense ook nooi na die huis van die Here. Dan, liewe vriende, was daar die stam van Gad, liewe vriende, en onder hulle was dit dat hy sou groei en toeneem, en hulle sou 'n leier in die oorlog gewees het, en dat hulle so kon optree, vers 20 en 21, dan was natuurlik hierdie wonderlike seëning dat hy vurig sou wees, dat hy aan die brand sou wees, dat hy nie sou terugdeins nie, kan ons maar sê die heldemoed wat daar was om op te tree. Naftali, liewe vriende, die wonderlike versadiging wat die Here gee, die baie waters wat daar is, die verkoking wat daarmee gepaard gaan. En dan Aser, liewe vriende, die guns wat die Here gee, en die oorvloedige seën wat die Here sal gee, daar in vers 24 dan. So dis die verskillende seëninge wat daar is, liewe vriende. En nadat die Here toe elke volk se seën die seën oor elke stam uitgespreek het, lees ons dan nou daar in vers 26, kom hulle en hulle sê, niemand is daar soos God, o Jesirem, wat oor die hemel ry as jou hulp, en oor die wolke in sy hoogheid. Die ewige God is 'n woning, en onder ewige arms, en hy het die vyand voor jou uitverdrywe en gesê, verdelg. Liewe vriende, toe hulle hierdie seëninge van God hoor en dit hulle eie gemaak het, toe roep hulle dit uit, niemand is daar soos God nie. En hulle was bereid om hulle lewe aan God toe te wy en oor te gee, ten minste vir 'n ruk. Ten minste vir 'n ruk. En hulle het geleer, as daar nou een ding is wat ons uit die volk Israel leer, dan is dit, toe hulle gehoorsaam aan die Here was daar oorvloedige seën oor hulle. Maar toe hulle ongehoorsaam was, het hulle die seën verloor in hulle lewe. En ons moet nooit die seën van God in ons lewe verloor nie. Ons het gelees daarso, liewe vriende, vers 28 en 29, hoe die Here besonderlik dan ook seën. En daarom moet ons ook sê, die seën van die Here het daarmee te doen, dat daar verlossing is, want hy sê, en hy het die vyand voor jou uitverdrywe en gesê, verdelg. Daar is ook rus en bewaring, voorsiening en sorg, liewe vriende, wat die seën van die Here inhou. Vers 28 sê, so het Israel dan veilig gaan woon. Dis alles deel van die seëninge wat die Here kom gee. Nou hoor gou, kind van die Here, doen die Here dit nie ook met ons geestelike vyand nie, om te sê, verdelg, wyk, en hy gaan nie meer aan met die aanslag en die versoeking in die lewe nie, oor die Here vir u bewaar. Oor die Here sekerlik vir u sorg, oor die Here vir u 'n tyd van rus gun, om in hom verkoop te word, 'n tyd om onder sy vlerk te wees, om veilig te wees, om in en uit te gaan, sekerlik onder die duidelike leiding van die Here. En die Here dit kom doen, liewe vriende, dood eenvoudig, God verlos, die Here gee al hierdie dinge, niemand anders kan dit doen nie. En nou behoort eers kind van die Here te sê, ek weet, ek het dit ervaar. Hierdie weet ek weet hoe die Here my verlos het, ek weet van sy rus wat hy vir my gee, ek weet van sy bewaring, sy voorsiening, sy sorg. Ek ervaar hierdie dinge. Nee, ek praat nie net op tydelike gebied nie, ek spesifiek op geestelike gebied ervaar ek dit. Die Here doen dit vir ons tydelik ook, maar geestelik kom doen die Here dit. En u moet daarvan weet, liewe vriende, om te sê, Here, ek moet in u so verkoop word. Dit moet deel van my lewe wees. Waarom doen die Here hierdie dinge vir elke stam? Hoekom seën hy hulle, liewe vriende? Oor hulle iets oulik is, die volk Israel iets oulik was? Inteendeel, nee, die Here sê julle is niks, man. Niemand ag julle nie. En dis nogal ietsie om op te let, liewe vriende, dat hierdie volk, wat die ander volke verag het, God seën hulle. Nou wil ek gou vir u vra, kind van die Here, was jy al op so 'n plek gewees, wat die duiwel het reg gekry het, om u te laat verstaan, die ander mense verag jou? Hulle dink nou nie veel van jou nie. Hulle dink nou baie van die en van daai en so, maar jy is nou nie eintlik iets nie. En liewe vriende,
Wil u nie vanaand kom sê, Here, dankie vir dat u die volk Israel gekies het, hierdie veragte ou volkie, en het hulle kom seën. U bevestig net aan my, dis nie wat mense dink nie. U seën my. En dis waar u moet wees, kind van die Here, in daai verhouding met die Here. Nou waarom het die Here hulle geseën? Wel, die Here beskryf hulle posisie as, dat hy is lief vir hulle. Vers 33, hoofstuk 33, vers 3 sê, ja, hy het die stamme lief, al sy heiliges. Kind van die Here, ek weet nou nie of u nou dalk nog teksverse leer, as u nou daar in die stilte tyd 'n teksvers kry en dit beteken vir u baie, dan partykeer probeer ou daai teksvers leer of memoriseer of onthou, want jy wil dit graag dalk vir iemand weer vertel, veral as jy dink, ek wil dit vir so en so vertel, dan probeer jy teksvers leer. Nou hier is nou 'n teksvers wat jy nou baie maklik kan leer. Dit is nie moeilik om die boek Deuteronomium te onthou nie, dan moet jy nou maar net die drie drie's onthou en die dubbelpunt op die regte plek sit. Dan het jy hom, en hy sê dood eenvoudig, ja, hy het die stamme lief, al sy heiliges. En dat jy opnuut dit sal wees, waarom seën die Here? Hy het lief. Hoor nou hoe word dit beskryf, liewe vriende, hierdie liefde van die Here, wat sekerlik die seëning van God omvou in ons lewe. En hy beskryf dit eerstens is dat ons is in die Here se hand, en hierdie stamme is in die Here se hand. Hy sê in Deuteronomium 33 vers 3, ja, die stamme lief, al sy heiliges, hulle is in u hand. Kyk waar bevind hy hierdie stamme hulle, in die hand van die Here. En nou lees ons oor die hande van die Here in Johannes 10 vers 28 en 29 wat die Here sê, en ek gee hulle die ewige lewe, en hulle sal nooit verlore gaan tot in ewigheid nie, en niemand sal hulle uit my hand ruk nie. My Vader wat hulle aan my gegee het, is groter as almal, en niemand kan hulle uit die hand van die Vader ruk nie. Liewe vriende, hierdie in Johannes 10 vers 28 en 29 is ook 'n verwysing na dit wat in Deuteronomium gesê is, dat die Here het lief en al sy heiliges is in sy hand. En op grond daarvan word daar sekerlik gesê, soos wat die herder sekerlik, hy bewaar die skape, ons is in sy hand, ons kan nie daaruit nie. Maar dis nie hande wat ons dooddruk en ons verwoes nie, dis hande van liefde, wat sekerlik vashou dan ook. So sien ons ook daar in Deuteronomium 15 vers 5 staan daar, en jy moet daaraan dink dat die Here, daaraan dink dat jy in Egipte land 'n slaaf was, en die Here jou God jou daarvandaan uitgelei het deur 'n sterke hand en 'n uitgestrekte arm. Daarom het die Here jou God jou beveel om die Sabbatdag te hou. Dink daaraan. Die Here het jou uitgelei deur 'n sterke hand, liewe vriende. Dis hierdie hande wat ons sekerlik vashou en waar ons as kinders van die Here ons bevind. Daarom hou die Sabbatdag. Gedenk die dag van die Here, heilig dit. Ons lees ook daar in Jesaja 49 vers 2. En hy het my mond gemaak soos 'n skerp swaard, en 'n skaduwee van sy hand het hy my verberg. En hy het my 'n skerp pyl gemaak in sy pylkoker. En dan die my moet nou net daar uit wees. En liewe vriende, so kom sê die Here, hy hou ons in die skaduwee van sy hand, hy verberg ons, hy gebruik ons as daardie wapen wat 'n doodslag op die vyand gaan toedien. Kind van die Here, dink daaraan dat God se seëning is om u in sy hand so te hou, en wanneer hy u gaan nodig hê om 'n nekslag aan die vyand toe te dien, dan gaan hy u aanwend en gebruik. Jy weet, toe ons nou kinders was, het ons nou partykeer so met die geweertjies mekaar geskiet. Hierdie BB guns het ons mekaar geskiet. En nou is jy nou maar, soos wat die meeste seentjies of seker nou maar is, of die oudste ouetjies nou maar is, het jy gou agtergekom, watter een van die klompie geweertjies skiet die seerste? En jy vat hom. En dan, liewe vriende, het jy na so 'n paar keer as speler het jy agtergekom, iets wat 'n probleem raak is, verskoon dat ek dit nou so uitdruk, die bullets raak op. So jy moet 'n houertjie kry, waar nog 'n klompie patrone is wat die ander nie van weet nie. En nou het almal die geweertjies, maar jy het hierdie houertjie met hierdie klomp patroontjies, en daar waar jy wegkruip, weet jy, hierdie ander kan nou maar storm soos hulle wil, jy gaan vir hulle stikkend skiet,
Want jy het 'n klomp ammunisie hier by jou. Nou, liewe vriende, daai gevoel wat jy in daai oomblik het, ek is veilig hierso. Dis nou hierdie pyl in die hand van die Here. Ek weet ek gaan wen. Ek wonder nie of die oorwinning daar gaan wees nie. Ek weet dit gaan daar wees. En dis wat ons in die hand van die Here dan ook is. Daar in Jesegiel 20 vers 33 staan daar: so waar as ek leef, spreek die Here, Here, ek sal gewis met 'n sterke hand en met 'n uitgestrekte arm en met 'n uitgestorte grimmigheid oor julle regeer. Hoor nou hoe sê die Here, hoe gaan hy regeer? Met 'n sterke hand. Ons het die leiding van die Here, liewe vriende. Psalm 78 vers 72 sê: en hy het hulle opgepas na die opregtheid van sy hart en hulle gelei met 'n verstandige oorleg van sy hand. Weereens, ek kan vertrou op die leiding, op die hand van die Here. Hoe hy my lei. Ons weet mos nou, as jy mos die perd nou daar in die toom vat en jy lei hom so, hy gaan nou maar saam. En liewe vriende, so is die wonderlikheid dat die Here dit kom doen. Maar dis nie net dat ons in die hand van die Here is nie, liewe vriende. Die Bybel gaan verder hierso oor hierdie seëninge wat ons in die Here het, en hy beskryf ons posisie as in die hand van die Here, maar dan ook in Deuteronomium 33 vers 3 sê, ja, hy die stamme lief, al sy heiliges, hulle is in die hand, en hulle was gelaar by u voet. Volgende plek, in die hand en by u voet. Ek dink jy kan nou baie duidelik die beeldspraak verstaan, né? Dis nie dat hy net in die hand van die Here was en nou hier by die voet nie, dis net om beskrywende taal te gebruik oor hoe die seëninge van God oor ons is. In sy hand, daai veilige plek, en dan aan die voet van die Here, liewe vriende, waar ons ook bevind, is nogal 'n besondere plek, waar ons seëninge van die Here ontvang. En dis die onderrigting wat ons daar ontvang. Lukas 10 vers 39 sê, en sy het 'n suster gehad met die naam van Maria, en het aan die voete van Jesus gesit en na sy woord geluister. Liewe vriende, wat 'n wonderlike plek het Maria bevind, in so 'n mate, dat die Here vir Martha self vermaan het, om te sê, jong, sy het die beter deel gekies. Dis 'n seëning van die Here, om daar aan die voete van die Here te sit. Nou ons lees daarso dan in vers Lukas 10 vers 41, maar Jesus antwoord en sê vir haar, Martha, Martha, jy is besorg en verontrus oor baie dinge, maar een ding is nodig, en Maria het die goeie deel uitgekies, wat van haar nie weggeneem sal word nie. Liewe vriende, daar aan die voete van die Here, die onderrigting, dit wat die Here in my lewe inbou, mag ek dit so uitdruk, om ons karakter te vorm na die karakter van die Here, sal nie van jou weggeneem word nie, Maria. Die besondere seëninge wat ons van die Here het. Daarom sê Matteus 11 vers 28 en 29, kom na my toe almal wat vermoeid en belas is, en ek sal julle rus gee. Neem my juk op julle en leer van my, want ek is sagmoedig en nederig van hart, en julle sal rus vind vir julle siele. Liewe vriende, is dit nie so dat ons hierdie onderrigting in die Here ontvang, hierdie wonderlike, hoe die Here ons vorm, om sekerlik by te dra dat mense gered word, want, ons lees in Titus 2 vers 11, want die reddende genade van God het aan alle mense verskyn. En ek weet, jy ken hierdie teksvers, baie van jy ken die teksvers, maar nou vers 12 behoort jy ook te ken, hy sê, en leer ons om die goddeloosheid en wêreldse begeerlikhede te verloon, ingetoon, regverdig en vroom in die teenwoordige wêreld te lewe. Nou ek wil weer net gehoor net weer vers 12, hy sê, en leer ons om die goddeloosheid en wêreldse begeerlikhede te verloon. Met ander woorde, die sonde te verloon. My rug op die sonde te draai, daarteen te gaan. En dan ingetoon te leef met alle eerlikheid en opregtheid, regverdig en vroom in hierdie teenswoordige wêreld te wees. Nou weet ek, u verstaan dit nou mooi vers 12, maar weet jy wat my nou raak is? Hierdie woorde in die begin van vers 12, en leer ons. Wat leer ons hierdie dinge wat nou volg in vers 12? Wat is dit wat ons dit leer? En vers 11 sê, die reddende genade van God. Toe ek besef het die genade dat God my red, en die wonderlikheid van die verlossing wat in die Here is, toe bewerk het nie net my verlossing en ek is vry van my sonde, dit het my ook geleer. So as iemand dan in sy lewe op 'n plek kom en hy los nie die goddeloosheid en die wêreldse begeerlikhede en hy word nie ingetoon, vroom en regverdig in hierdie wêreld nie, liewe vriende, wat gebeur? Hy's nie gered nie, hy's nie by die voete van die Here nie, hy kan nie leer nie.
Maar iemand wat gered is op hierdie plek. En dan is daar wonderlike seëning, dat die Here dit vir ons kom leer dan ook. Dan, liewe vriende, moet ons sekerlik ook weet, hierdie is nie net vir die stamme van die Here, die seëninge nie. Almal is ingesluit. Elke heilige, elke kind van die Here is ingesluit. Dit staan tog daar in Deuteronomium 33 vers 3. Al sy heiliges. Dit was nie net die hoofde van die stamme en die liewe vriende. Dit was nie net hulle wat in leiersposisie was in die stamme. Dit was nie net Moses na Aaron en Hur en hierdie manne gewees nie, liewe vriende. Elke een van daardie stamme, elke een, man, vrou en kind, was ingesluit by hierdie seëning wat die Here aan hulle so sou gee dan ook. En dan, liewe vriende, moet ons sekerlik ook sien wat aan die einde van Deuteronomium 33 vers 3 staan. Ek begin voor, hy sê, ja, hy die stamme lief, al sy heiliges, hulle is in die hand, hulle was gelaar by u voete, elkeen ontvang iets van u uitsprake. Nou het ek so ietsie vir u te vra, kind van die Here. Glo u dat die Here aan elkeen van sy kinders iets gee? Nou gaan u sê, ja, ons is nie kerk, né? So nou sê ons ja. Ek gaan nie nog 'n vraag vra, liewe vriende. Is daar 'n kind van die Here aan wie die Here alles gegee het? En nou wonder ons nou. Is daar iemand wat alles gehad het? Was almal so sterk soos Samson? Was almal so slim soos Salomo? Was almal so goed van karakter soos wat Dawid was, liewe vriende? Geliefd soos wat Dawid was. Was almal so in die Bybel? Nee, hulle was nie almal so nie. Was almal, liewe vriende, in hierdie bevoorregte posisie om konings na die Here toe te lei soos wat Daniël gedoen het? Nee, nie almal was dit gewees nie. Maar die Here het aan elkeen gegee 'n seëning wat nodig is vir sy omstandighede, en hy kon dit aanwend in sy omstandighede. So wat die duiwel nou doen is, liewe vriende, baie keer is, hy wil jou dalk kom wys op jou seëning wat jy het in die Here, en dan wys hy ander ou wat dit nie het nie, en hy hoop jy word hoogmoedig. Of die duiwel wys vir iemand anders wat 'n besondere seëning het. Jiggie, kyk hoe bid Daniël. Kyk hoe slim is Salomo. Ek is nie so slim nie. En die duiwel hoop jy word verontwaardig en kleingelowig en liewe vriende in 'n mate dalk selfs jaloers en jy word so selfbewus en nie meer Godbewus nie, dat jy ophou om die seëning wat God vir jou te gegee het aan te wend. En dis 'n hartseer dat dit gebeur. Liewe vriende, die Here het aan elkeen iets gegee volgens sy uitspraak, aan elkeen wat hy geweet het wat nodig is. So sien ons, liewe vriende, dat daar bietjie verder hier in Deuteronomium 33 en vers 27 gesê word, die ewige God is 'n woning en onder ewige arms. Liewe vriende, en hy het die vyande voor jou uitverdrywe en gesê, verdelg. U sien, hierdie seëning van die Here is nie net 'n tydelike saak nie, dis ewig. Wanneer dit wys op die ewige arms van die Here, beteken dit die ewige krag van God. Dis nie iets wat verlore sal gaan nie. As die Here die seëning vir jou gegee het, dan beloof die Here, dis jou deel, totdat hy kom. Dis jou deel. Solank as wat jy gehoorsaam is, solank as wat jy oorgegee is dit jou deel. Niemand gaan dit vir jou kan wegneem nie. Die Here kom gee dit. En daarom moet ons sekerlik dit wat die Here vir ons gegee het, hoe sê die Bybel, woeker daarmee. Woeker daarmee dat hierdie talent of hierdie seëning van die Here dan nou sal word meer en meer. Saai die saad, liewe vriende, sodat die jou een ou korreltjie maar 30, 60 of 100voudig, maar dat dit meer en meer sekerlik sal word. En weet jy, liewe vriende, dan gaan jy sien, maar die Here gee so baie aan my. Kind van die Here, dis die Here wat rus vir u gee. Hoor nou, dis as die Here nie vir jou rus gegee het nie, rus jy nie. Jy kan maar waartoe gaan vir vakansie. Jy kan maar op 'n eiland gaan lê en sê vir 3 of 4 weke, vir jaar doen ek niks. As die Here nie vir jou rus gee nie, rus jy nie. Jy moet in die Here Jesus, is die een wat hierdie rus sal kom gee. Jesaja 26 vers 3 of 4 sê, u sal 'n standvastige gesindheid in volle vrede bewaar. Want hulle vertrou op u. Vertrou op die Here vir ewig, want in die Here is 'n ewige rots.
Nou, liewe vriende, as die Here 'n standvastige gesindheid in volle vrede bewaar, oor ek op standvastig net op die Here bly vertrou, nie die leuns van die duiwel glo nie, ek rus in hierdie seëning van die Here wat hy kom gee, dan sê vers 4 vir ons, vertrou op die Here vir hoe lank? Vir ewig, en hoekom sal jy dit dan nou nie vir ewig doen, as God dit vir jou kan gee nie? Dis waarom die duiwel so hard werk om u te beroof hiervan, liewe vriende. Hierdie ewige rots waarop u moet bly staan en waarop u gebou moet wees. Net so is dit sekerlik dat die Here gee 'n wonderlike skoon gewete aan 'n mens, liewe vriende, in Hebreërs 10 vers 2, nadat hulle eenmal gereinig is, geen bewussyn meer van die sonde sou gehad het nie. Ek dink weer wat die Bybel sê, nadat ek gereinig is, hoor nou mooi, ek het geen bewussyn, met ander woorde, daai sonde se invloed is glad nie meer deel van my lewe nie. Dit beïnvloed my. Dis nie dat ek nie sal weet, die Here het my verlos van die drank nie. Jy sal mos nou weet, die Here het jou verlos van drank. Maar die drank gaan geen invloed meer op jou hê nie, want die Here het jou verlos, of wat se sonde ook al. En dis wat die Here kom doen, liewe vriende. Skoon gewete. Weereens, 'n seëning wat die Here vir elkeen kom gee wat gehoorsaam is. Dan kom gee die Here natuurlik altyd 'n wonderlike versekering vir 'n mens. Daar in Lukas 7 vers 50 staan daar en hy sê vir die vrou, jou geloof het jou gered, gaan in vrede. En sy het die seëning van God ervaar, die werk van die Here. Johannes 5 vers 24 sê, voorwaar ek sê vir julle, wie my woord hoor en hom glo wat my gestuur het die ewige lewe en kom nie in die oordeel nie, maar het oorgegaan uit die dood in die lewe. Liewe vriende, as die Here mos hierdie woorde vir jou sê, kan jy mos nie wonder of jy hemel toe gaan nie, jy weet, jy het 'n absolute vaste sekerheid, Here, dis waar ek staan. Liewe vriende, die Here kom gee hierdie dinge. Liewe vriende, die Here gee geloof in wat Jesus gaan doen, sekerlik vir u dan ook. Handelinge 2 vers 26 sê, daarom is my hart bly en my tong juig, ja ook sal my vlees nog rus in hoop. En dan sê vers 27, want u sal my siel nie aan die doderyk oorlaat, of die heilige oorgee, om verderwing te sien nie. Liewe vriende, die wonderlikheid wat die Here hier kom doen. En jy weet nou, dis nou Simeon wat hierdie gespreek het daar in die tempel, toe hy die Here verskoon. Nie die Simeon nie, dit wat nou gepraat word hier, waar hy gebid word in Handelinge 2, bid hulle, sê Here, u sal gee dat daar oorwinning is. Nou wil u nie opnuut kom sê, Here, ek weet ek kan my so op u kom vertrou. Liewe vriende, die Here stel u in staat, 'n deel van sy seëning is dat u toegewyd kan wees. Dit is jammer dat die duiwel dit op 'n manier reg gekry het, dat mense dink om my lewe aan God toe te wy is 'n straf. Dit verstom my, liewe vriende, hoe mense so baie keer dit dink om my lewe aan God toe te wy is 'n straf. En dit is vir mense vandag, hulle dink so, liewe vriende. Die oomblik wanneer hulle toewyding moet wys, u sal mos nou weet. Die party Sondagoggend staan nou 'n bietjie swaarder op om kerk toe te kom. En partykeer voel jou gemoed dalk nie so lekker nie, maar jy staan op en jy kom, want jy sê ek is aan God toegewy. Selfs met die aanddienste en die bidure en dan bietjie nader aan die huis, ons stilte tye. Liewe vriende, en wanneer ons toegewy is aan die Here, die wonderlikheid, die seëning wat ons al hoeveel keer ervaar het daarvan, toe ons dalk nou nie wou nie, maar ons het toe gegaan, ons het ons toegewy, en die seëning wat ons ervaar het, die seëning van, toe ek dalk bietjie te bang was om met iemand te praat oor die Here, ek het al gedink hierdie ou gaan te veel dinge vir my sê, maar ek het toe dit nog steeds gaan doen, ek het my toegewy aan die Here, in gehoorsaamheid aan hom het ek nog steeds gedoen, en die seëning wat ek ervaar het daarvan, liewe vriende, jy sien daar's 'n wonderlike seëning daarin, om aan God toegewy te wees. Daarom sê die Here Matteus 11 vers 29, neem my juk op julle en leer van my, want ek is sagmoedig en nederig van hart, en julle sal rus vind vir julle siele. Liewe vriende, en dis juis in hierdie toewyding wat ek maar hierdie juk neem, en ek dra hom, en wat die duiwel wou maak wat verskriklik swaar gaan wees, en wat my vlees wou maak wat verskriklik swaar gaan wees, as toe ek hierdie juk neem en ek dra hom, toe kom ek agter, dis 'n wonderlike seëning. En liewe vriende, en toe sê ek,
Môreoggend staan ek sommer weer maklik 5 uur op om die Bybel te lees en te bid. Dit was so verkwikkend geweest gisteroggend. Die Here seën. Kinders van God, ons moet dit sekerlik kom aangryp. Dan is daar 'n baie belangrike ding, liewe vriende. En ek weet as ek nou die teksvers op die bord gaan sit of die twee, jy gaan sê ek ken dit. Maar liewe vriende, nadat jy nou gaan sien het, jy ken dit, wil ek nou voor die tyd vir jy sê, alhoewel ons almal hierdie teksverse ken, beïnvloed die lewe ons dat ons getoets word in hierdie teksverse. En liewe vriende, 'n seëning wat die Here vir 'n mens gee, is hy bewaar jou hart, kind van God. Hy bewaar jou hart, om nie bose en snaakse goed te dink en verkeerd op te tree nie. Daar in Filippense 4 vers 6 staan hierdie woorde: Wees oor niks besorg nie, maar laat julle begeertes en alles deur gebed en smeking met danksegging bekend word by God. En die vrede van God wat alle verstand te bowe gaan, sal julle hart en julle sinne bewaar in Christus Jesus. Nou as ons vers 6 doen, volg vers 7 in ons lewe. En nou is dit sekerlik hierdie saak. Liewe vriende, is dit nie 'n wonderlike seëning dat die Here jou hart net doeteenvoudig bewaar? Dat jy nie allerhande snaakse dinge begin dink en hierso in jou kop allerhande gedagtes moet veg nie. Dis 'n wonderlike ding wat die Here gee. Jy weet, dit is baie vinnig soms hoe mense partykeer snaaks begin dink oor hulle self of oor ander mense. En partykeer, of kom ons sê so, die meeste van die kere mag ons heeltemal verkeerd wees oor hoe ons oor onsself dink of oor ander mense. En ons begin mense te beoordeel op wat ons dalk dink of hoe ons dink hulle ons sien. En ons het geval in hierdie ding van die vlees. En ons oë is nie meer op die Here, op wie ek my sorg gewerp het nie. My oë het begin word op mense, en wat gaan hulle dink as ek dit nou doen of nie doen nie, of dit het of nie het nie. Liewe vriende, mense val in hierdie verskriklike struik wat daar is, en hulle wil nou nie gaan bid nie, en hulle wil nie gaan stry nie, en hulle is te hoogmoedig om aan die Here dankie te sê, dat die Here kom help het, liewe vriende, om te sê, Here, ek is afhanklik van U, want dis alles waaroor vers 6 gaan, en wanneer 'n mens hierdie dinge doen, liewe vriende, en jy onderwerp so aan die Here, en jy bid, en jy sien hoe bring jy alles na die Here, en die Here kom verander dit net, hy kom voldoen aan al hierdie begeertes, dan bring die Here vrede in. En hy gee nie meer om wat mense dink of sê nie. Waarom? Weet jy waarom? Want ek het die seëning van God ervaar in my lewe. Kind van God, onthou jy die kere toe die Here u kom seën het, en hy het baie duidelik geweet, hierdie is nou die Here wat my kom seën, die Here wat met my was, ek my kom help. Toe hy dit vir u gedoen het, toe gee u nie meer om wat wie sê nie, nadat die Here u geseën het. Nou vra vers 6 en 7 van Filippense, hierdie gesindheid moet voor die tyd al in ons hart wees. So moet ons aan die Here oorgegee wees. En liewe vriende, die Here sal dit kom doen. Die gevolg was, liewe vriende, toe God sy seëninge uitgestort het, nie net oor die stamme nie, maar oor al die heiliges, oor al die kinders van die Here ook. Ook vandag nog, wat die Here sy seëninge uitstort, lees ons van 'n wonderlike gevolg wat daar was oor die gemeente, oor die kinders van die Here in Handelinge 9 vers 31, en daar staan, en die gemeentes, deur die hele Judea en Galilea en Samaria het vrede gehad. Eerste seëning wat daar was. Terwyl hulle opgebou is 2, en gewandel het 3, in die vrees van die Here 4, en die vertroosting van die Heilige Gees is dit 5, het hulle vermeerder 6. Toe die seën van die Here op die gemeente gerus het. Nou kinders van die Here, wil ons nie die Here gaan aanroep, een en elkeen, en ons lewe so aan die Here onderwerp. En vir die Here sê, Here, ek wil my lewe so oorgee, dat U seën oor my lewe kan wees. Nie net dat ek het baie nodig het nie, maar ek gaan dit nou so uitdruk, Here, ek is deel van 'n gemeente. En daai gemeente van ons wil die Here dien. En daar's soveel van U kinders daar, wat dit ernstig
bedoel. En as jy vir my seën en jy seën die volgende een en die volgende een, en jy kan ons as 'n gemeente seën, Here, dan kan jy ons gebruik. En dis wat ons wil hê wat moet gebeur. Kinders van God, wil jy nie daar kom om te sê, Here, hierdie seëninge wil ek kom aangryp. En jy sê, Here, ek kom rus in U. U kom verkoop my. En U kom neem U rus in die Here in. Ek wil afsluit met hierdie laaste 3 teksverse, liewe vriende, om hierdie rus van die Here in te gaan. In Hebreërs 4 vers 9 sê hy, daar bly dus 'n Sabbatsrus oor vir die volk van God, want wie in sy rus ingegaan het, rus ook self van sy werke, soos God van syne. Laat ons dan beywer om in te gaan in die rus, sodat niemand in dieselfde voorbeeld van ongehoorsaamheid mag val nie. Mag ons in die Here so sekerlik verkoop word, hierdie rus in te gaan, verwys na die volk wat die beloofde land ingaan, so die kind van die Here, om in 'n oorwinnende geestelike lewe, vol van die Heilige Gees, algeheel oorgegee, om dit te beerwe, om sekerlik dit te hê in ons lewe. En liewe vriende, en dan sal daar 'n wonderlike seën wees. Beywer jou om hierin te wees. Dan sal God se seën oor u lewe bly. Ek sluit af, liewe vriende. God wil u seën. Geen twyfel daaroor nie. Die Here het alles om u te seën in elke opsig, veral dan in die geestelike. En die seëninge van God is altyd eerstens geestelik. Die Here weet van die tydelike dinge en hy mag daarin ook vir ons seën en daarin ook vir ons help. Maar die Here sal vir ons so doen, sodat dit ook ons nie ons geestelike lewe benadeel nie, maar altyd bevoordeel. So mag die Here vir ons sekerlik seën. En terwyl die Here u wil seën, liewe vriende, gaan die duiwel uit sy pad uit, om u op 'n plek te kry om ongehoorsaam, ongelowig te word, wantrouig te word, en dalk in sonde te val en die seën van God in die lewe te verloor. Hy gaan uit sy pad uit om dit te doen. Liewe vriende, as ek net met 2 dinge kan afsluit. Daar is 'n man met die naam van Job, en God het hom geseën want hy het die Here gedien. Was daar 'n besondere seën oor sy lewe, en die duiwel kon nie naby hom kom nie, of nie naby genoeg kom om skade aan te rig nie, want God se seën was oor hom. Dink wat die Here vir u sal doen. En dan nou so voor die tyd is daar so ietsie genoem wat my nogal baie laat dink het, en want ek weet toe nou waar die boodskap gaan, maar en dit is dat Esau, liewe vriende, en Jakob nou, Esau toe nou nie die seën gekry nie. Hy het dit verloor. En ek dink nie een van ons hier wil Esau wees nie. Mag jy daar kom en sê, Here, dankie vir u seëninge, ek kom neem dit aan. Ek is tevrede met die seëninge wat u vir my gee, want u weet presies wat ek nodig het. Soos die Here geweet het waar elke stam gaan bly, want hy het baie spesifieke plek nodig gaan hê. Interessant as jy daarna gaan kyk, maar dis presies hoe dit was. En dis hoekom die Here vir hulle dit so gegee het. So weet die Here presies waar jy is, kind van die God. Die Here weet presies onder wie jy gaan werk, met wie jy gaan ontmoet, met wie jy die evangelie gaan deel. Hy weet presies wat in jou karakter moet vorm, wat jou sal vorm in jou karakter, want iets wat een ou vorm nie 'n ander ou nie. Die Here weet presies al hierdie dinge, en gelukkig hoef ons dit nie uit te werk nie, gelukkig hoef ons nie daaroor te dink nie. Ons moet net in gehoorsaamheid reageer op God se stem. En die seëning van God rus oor u. Mag u so die seëning van God ervaar. En hierdie jaar in besonderlik, en ons eer die Here daarvoor. Amen. Ons dierbare Here, baie dankie dat ons na u toe kan kom in hierdie oomblikke. En Here, en daar mag van ons hier wees wat vir u dalk moet kom sê, Here, ek is ongehoorsaam aan u, ek is nog opstandig of ongelowig, of ek hou nog in een of ander sonde dalk vas, maar ek wil kom regmaak, ek wil bely en laat staan, Here, want ek het u seën nodig oor my lewe. Ek wil u dien, en Here, en omdat u lief is vir my, en die liefde aan my openbaar het, wil ek u ook so terugkom lief hê. En dankie vir elkeen van ons wat u so vind, in daardie plek, Here. Dankie vir die posisie waarin ons bevind, in die hand, daar aan die voete, en nie verkoop, en nie leer, nie bewaar, nie onderrig, en Here, en dankie vir die seëninge wat daaruit volg, en dat ons sekerlik net so nader en nader aan u kan kom.
Ons bid vir elke kind van die Here wat alreeds dit ervaar in hul lewe. Mag ons elkeen getrou teenoor U bly, aan U oorgegewe bly, meer toegewyd, meer oorgawes maak en dat U verheerlik sal word. En ons bring aan U al die lof en die dank van ons harte. Amen. Nou lieve vriende, kom ons gaan, ek dink as 'n slotlied, dan sluit ons net met hom ook af, sing ons dit ook so saam dan. Goed, sit maar net die woorde op, dan sing ons maar net so. Kan julle dit so doen?